Goeiedag almal, dit is Theo en dankie dat jy luister na hierdie oordenking. What we do in life today will echo in eternity. Of anders gestel, die aanvalle op jou lewe vandag en hoe jy daarop reageer, het baie te doen met wat en wie jy môre sal wees. Maar nou die vraag, wat moet ek vandag doen om môre suksesvol te wees? Kom ons kyk 'n bietjie in die woord van die Here wat die volk Israel uit die land Egipte trek op pad na Kanaan, die beloofde land, maar 'n probleem het opgeduik. Eksodus 14 vers 5 tot 10. Nou toe die koning van Egipte berig ontvang het dat die volk gevlug het, het die hart van Farao en van sy dienaars teenoor die volk verander en hulle sê: "Wat het ons nou gedoen dat ons Israel laat trek het sodat hulle ons nie meer dien nie?" En Farao het sy strydwa ingespan en sy manskappe saam met hom geneem. En hy het 600 uitgesoekte strydwaans geneem. Amper soos Navy Seals, ne? 600 uitgesoekte strydwaans geneem. En al die ander strydwaans van Egipte en die beste vegsmanne op elkeen daarvan. En Egiptenaars het Israel agtervolg. Al Farao se perde en ruiters, sy strydwaans en sy hele leermag. En hy het hulle ingehaal terwyl hulle in die laar gestaan het by die see. Toe kyk die kinders van Israel op en sien hoe Farao en sy hele leermag hulle volg. En hulle het baie bang geword. En toe hulle het die Here aangeroep. En nou weer eens die vraag, wat moet ek vandag doen om môre suksesvol te wees? Een daarvan natuurlik, soos wat ons hier sien, is om die Here aan te roep. Eksodus 14 vers 13 tot 14 gee ons 'n ander antwoord op hierdie vraag. Maar Moses het aan die volk gesê: "Wees nie bevrees nie, staan vas en aanskou die verlossing van die Here wat vandag vir julle sal bewerk. Die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees." En dan weer die vraag: "Wat moet ek vandag doen om môre suksesvol te wees?" Eerstens, roep die Here aan en dan staan vas en aanskou die verlossing van die Here wat hy vandag vir julle sal bewerk. Nou hierdie uitdrukking staan vas is die Hebreeuse woord yatsab wat dui op iemand wat nie wankelrig is nie. Iemand wat sy voete in die grond skop en nie vlug van gevaar nie. Staan vas yatsab dui op die gesindheid waarmee ons groot beproewings en krisisse van die lewe moet hanteer. Dit dui op iemand wat doelgerig vaskop en alles moontlik doen wat gedoen kan word terwyl hy weet dat die Here saam met hom is en uitkoms sal bring. Maar weet jy wat, ons as kinders van die Here moet altyd vas staan, yatsab, en dan geduldig, vol verwagting en hoop vertroue, vas staan in tye van probleme. Staan vas, yatsab, in plaas daarvan om vreesbevange terug te duins van die uitdagings. Dis eerstens, wat moet ek vandag doen om môre suksesvol te wees? Wees geduldig, vol geloof en verwagting. Yatsab, skop jou voete onbeweeglik vas en doen alles wat in jou vermoë en tot jou beskikking is en dan aanskou die verlossing van die Here wat hy vandag vir jou sal bewerk. Because what we do in life today will echo in eternity. En dan weer, die aanvalle op jou lewe vandag en hoe jy daarop reageer het baie te doen met wat en wie jy môre sal wees. Nou kom ons gesels môre oor die tweede antwoord op hierdie vraag. Wat moet ek vandag doen om môre suksesvol te wees? En intussen, leer jouself, wees gedetermineerd, neem 'n besluit, ek sal yatsab, ek sal vas staan. Dankie Here. Amen.